Hallo julle, raai wat? Dis tyd vir Nuus in a Nutshell met julle favourite, Friskie Mariski. Okay, julle, die van julle wat die Louis Liebenberg saak volg, sal klaar weet wat het gebeur, maar vir die van julle wat wag vir my video, here we go. Julle onthou gister, ons was in die hof gewees, dit was Louis Liebenberg se borgaansoek, okay? Toe 20 minutes in, nadat hy en die magistraat 'n bekgeveg gehad het, het sy gesê hy moet die dokter gaan sien. Vandag was hulle terug in die hof op dag 2, what should have been his bail application. Anyways, so apparently het die streeksdokter gesê Louis is fit om trial of nie trial nie, Louis is fit om die borgaansoek te kan doen. Maar dit is toe die landdros aka magistraat gesê het, you know what? Ek dink Louis moet gaan vir observasie. En nie waar nie, by Weskoppies. En apparently is Louis self nie so bad nie. Die dokter het hom uitgecheck en hy is glo semi-gesond. Maar wat interessant gaan wees is om uit te figure of uit te vind wat gaan gebeur wanneer Louis gestuur word vir evaluasie en die landdros wou gehad het hy moet vir 28 dae gaan. So voorlopig is die saak vir die 28ste Augustus uitgestel en ek neem aan dis waar hulle gee hulle nou tyd om plan te maak. Okay. So julle moet weet, ons is al in Augustus, September, Oktober, November. Hierdie gaan nog 'n lang, lang ding wees. En die magistraat/landdros het aangeraai dat Louis vir regsverteenwoordiging van die staat aka legal aid aansoek doen, want hy moet liefs nie homself kom verteenwoordig in die hof nie. En apparently het hy nie daarvan gehou toe sy dit sê nie. Hulle op 'n ernstige noot. Dink julle dat mense wat beskuldig word van, kom ons sê, 'n sekere skedule van 'n misdryf, nê? Nee? Kom ons sê is 'n skedule 3, 4 of 5, dan moet jy vir evaluasie gaan. Dink julle dit kan dalk in die guns wees van die saak of van die persoon wat aangekla word? Wat is julle opinie? Anyways, julle, dit was bietjie nuus in a nutshell met Friskie Mariski. Okay, love julle. Bye.